Hi, ek is Marius White van Excel Rugby en ek wil net van hierdie geleentheid gebruik maak om vir Philip van der Merwe en sy span van WP Motors te bedank vir hul bydrae en borgskap vir die rugbyprogram. Excel Rugby het in 2022 het ons die Youth Development program begin hier by Durban Rugby Club. Dit is basies waar ons ekstra vaardighede en skills vir die laerskoolleerders byleer van graad 4 tot graad 7, basies 110 tot 113. En daar was 'n groot behoefte daarvoor en ons het die mark gesien en ons het dit juis aangevat. Soos die nommers begin groei het oor die afgelope 2 jaar, was daar groot aanvraag vir wedstryde tussen die interne klubs en daar was 'n groot behoefte vir rugbytrye en WP Motors het aan boord gespring om 60 trye te borg wat sodoende 4 rugbyspanne volmaak en ons het hierdie jaar het ons al ons eerste 3 wedstryde agter die rug. Alright. So, you guys believe you guys can win? Yeah! You guys believe you guys gonna smash it? Yeah! Kijk, hoe staan we? WP Motors is ook betrokke by Durban Rugby Club en ons wil vir Philip ook bedank vir sy bydrae en sy borgskap vir die rugby club en sodoende ook ons golfdag, jaarlikse golfdag waar hy een van die hoofborge en 'n natgat borg. So Philip, van my kant af wil ek net vir jou en jou span van WP Motors net bedank vir jou bydrae wat julle vir Durban Rugby sowel as Excel Rugby doen en obviously die nabye skole in die gemeenskap. Dis 'n massiewe bydrae wat julle doen en ons is jou ewig dankbaar daarvoor en ek nooi alle lede van Durban Rugby en Excel Rugby om met liefde na WP Motors toe te gaan en kyk wat hulle bied. Ek is seker julle sal nie spyt wees nie.